Sê nou maar Jesus was in 'n paleis gebore waar die koninklikes lank voor sy geboorte sy bababed met goud oorgetrek het, 'n hele klomp hofknape hom heeldag bedien het, alles altyd vir hom maklik geloop het en hy vanuit sy posisie die wêreld kon hiet en gebied. Hoe sou jy dan oor Jesus voel? Sou jy dink dat meer mense in hom sou glo? Dink jy jy sou vir hierdie Jesus lief kon raak? Sou jy die vrymoedigheid gehad het om jou diepste menswees, jou brose stukkende menswees met hierdie Jesus te deel? Sou jy saam met hom jou hele lewe wou reis? Ek sou nogal gehuiwer het, want iets in my sou nie met hierdie paleiskind wou identifiseer nie. Iets in my menswees sou gekrimp het met die gedagte dat ek my swakhede en stukkend wees met so 'n hooggeplaaste mens moes deel. Iets in my sou skaam gewees het oor my gewone menslewe en dalk sou ek selfs bang vir hom gewees het. Dink 'n mens so daaraan, raak 'n mens net weer bewus van die wonder dat ons groote God gekies het om tussen ons klompie mense te kom leef, tussen stildiere gebore te word. Dan staan mens net weer opnuut verwonderd oor die feit dat sy koms die eerste keer aan gewone, vuil, arm skaapwagters gebring is. Ek verwonder my oor die feit dat hy soos 'n gewone kind saam met sy pa in die skrynwerkerwinkel gewerk het, daar in Nasaret, van wie daar gesê word, kan daar uit Nasaret iets goeds kom? Ek staan verstom en dankbaar daaroor dat hierdie God, my Here, gekies het om saam met sondaars soos ek te eet, dat hy mense wat veroordeel behoort te word vergewe het en ophef, dit elke dag doen, dat hy met opregtheid omgegee het vir stikkende en brose mense, mense soos ek. Ek verwonder my dat hy, die God wat enigiets kon doen, gekies het om toe te laat dat mense hom gesel, spot, kruisig. Ek staan stom oor die feit dat hierdie groot God gesterf het vir mense soos ek. Kom ons, wanneer ons in hierdie dae terugdink aan die kribkind se koms, kom ons onthou dat ons Here wat so groot en so almagtig is, gekies het om kaalvoet in die stofstrate te loop en om brose en breekbare mense op te tel. Kom ons bid vir hierdie groot Here. Here, in die dae skets die jingle bell liedjies en die blink van kersbome, die mooi prentjies van 'n sagte babatjie in 'n mooi krib, 'n oorgeïdealiseerde weergawe van U. Want Here Jesus, daar was min blink en pragt in U lewe. Daar was nie vertoon nie, geen titels nie, bitter min verering van U, omdat U gekies het om die Here van gewone mense te wees. Vallende mense wat sukkel om regop te bly, stukkende mense wat sprakeloos antwoorde soek en hulle wat deur die samelewing uitgestoot word. O Here, ek is so dankbaar daaroor, want dit gee vir my die vrymoedigheid om in U teenwoordigheid in te stap. Dit help my om skaamteloos my swakhede voor U neer te sit en te weet dat U my nie eenkant toe gaan stoot nie. Dit gee aan my die vrymoedigheid om my kinderlike uitbundige menswees en naïwiteit, my oorloop dankbaarheid sommer net voor U neer te sit. Here, dankie dat U wat God is, regtig mens geword het. Dankie Here dat ek daarom met groot vrymoedigheid in U liefde kan dans, veral in hierdie dae. Amen.